Goeiemôre, dit is die 1 Mei en dit is werkersdag. So, jy kan nou allemaal vir oggend lekker laat slaap en sommer net rustig wees. Miskien is ons al een bietjie moeg daarvoor, nee. Mens wil rechtig weer voluit productief wees. Maar ek wil graag ook sommer vir oggend, en is my so wonderlik dat die reeks nou ook uitloop, gaan ook oor werk. Maar het gaan hierdie keer oor jou en my werk in die Koninkryk van God. Ons gaan lees uit Matteus 24, maar kom ons bid eers saam. Ag Here, dis lekker om te weet, dat's iemand wat vir ons lief is. Een mens kan het aanvaar van jou ouers, jy kan het aanvaar van jou gewone boeties en sissies, mens kan het aanvaar van jou kinders, maar Here, ons weet ook, mens verloor ook mekaar op die pad. Mens verloor mekaar fysies, mens verloor mekaar ook emotioneel, mens het nie altyd vir mekaar soveel empathie nie, maar toch, Here, weet ons, ons het mekaar, maar ons het ook vir U. En Here, as ons vandag moet praat oor diensbaarheid of werk in die Koninkryk van God, dan kan ons dit nie doen, as ons nie ook werklik besef wat U in ons belê het in hierdie afgelope weke en jare nie. Ons kan nie, Here, sommer maar net op ons eie besluit om sekere dinge te doen of nie te doen nie. Ons doen dit met die motivering dat U vir ons lief is. Ja, dat U vir ons gered het toe ons nog sondaars was. Ja, Here, miskien was ons nie almal gruwelike sondaars nie, maar ons was sonder U verlore. En U het vir ons kom red uit genade. En nou bid ons vanoggend dat U vir ons ook sal leer. Want ons weet, Here, U het vir ons 'n boodskap. En daarom wil ons dit hoor. Al maak dit, of al raak dit vir ons baie, baie diep. Here, help ons nou daarmee. Amen. Amen. Kom ons lees uit Matteus 24, die laaste perikoop, daarvan vers 45 af. Hier gaan het oor die profetiese rede, die getrouwe en die ontrouwe slaaf. Vers 45. Wie is eintlik die getrouwe en verstandige slaaf, vir wie sy eienaar oor sy ander slawe aangestel het, om hulle op tyd kos te gee. Wie is hy? Hy sê, dit is die slaaf vir wie sy eienaar by sy thuiskoms so aan die werk sal kry. Gelukkig is hy, dit verseker ek julle, hy sal hom aanstel oor alles wat hy besit. Maar as dit 'n slegte slaaf is, sal hy by homself dink, my eienaar bly lank weg. Dan sal hy die ander slawe begin slaan en saam met die dronkaards eet en drink. Die eienaar van daardie slaaf sal op 'n dag kom dat hy dit nie verwag nie en op 'n uur wat hy nie vooraf geweet het nie. Dan sal sy eienaar hom laat doodmaak en hom die lot van huigelaars laat deel. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Nou geliefdes, iemand sê nou die dag vir my, ons is so vinnig om God se seën op ons lewe af te bid. Ons is so vinnig om van God te verwag net goedheid en guns. Net voorspoed en voorsiening. Ons vra vir hom en ons as predikers spreek dit ook altyd oor U as gemeente uit, as ons dan sê, en as jy dan vra, Here, seën asseblief vir my. Seën asseblief my vrou. Seën asseblief my man. Seën asseblief my kind. So ons vra van God verskriklik baie, en ons wil net hê dat God sy kant moet bring.
Maar het jy ooit daaraan gedink dat God jou en my nodig het? Dat God ons fisies nodig het, geestelik in besit wil neem, omdat die Here vir ons op hierdie aarde wil aanwend, omdat hy vir jou en vir my wil uitstuur na mense toe, om aan hulle die evangelie te gaan deel. Want dit was in hierdie gesprekke wat ons gehad het, was dit mos die wonderlike, dat die evangelie verkondig word in hierdie prosesse. En nou gebruik die Here hier 'n bekende beeld, ons ken dit allemaal. Ons het allemaal iemand in diens. Of ons stel allemaal, of ons gebruik allemaal iemand in ons diens. Nou sê die Bybel vra die vraag. Hy sê, wie is eintlik die getroue en verstandige slaaf, vir wie sy eienaar oor sy ander slawe aangestel het, om hulle op tyd kos te gee? Wie is dit? En nou gee hy die antwoord. Hy sê, dit is die slaaf vir wie sy eienaar by sy thuiskoms so aan die werk sal kry. Gelukkig is hy. Dit verseker ek julle. Hy sal hom aanstel oor alles wat hy besit. Nou geliefdes, ons weet waartoe is hierdie perikoop op pad. Hierdie perikoop neem dit in ag dat mense wag en dat mense opgewag kan wees. Daarom kan jy dalk vir my vra, maar Anton, hoekom het dit nog nie plaasgevind nie? Selfs net in die vorige paar verse is daar gesê, dat voordat hierdie geslag verby is, sal dit plaasvind, en het nou nog nie plaasgevind nie. So het dit ook in daardie tyd gebeur. Daar was mense in die Matteaanse gemeenskap, wat gesê het, ek glo nie meer hierdie storie nie, want waar is die Here Jesus? Die tempel is al afgebreek, Jerusalem is al verslaan, en daar dan nog niks gebeur nie. Jy en ek sou kon gesê het, ons is al deur die millennium, ons is al deur die Twin Towers, ons is al amper deur die pandemie, waar is die Here Jesus? Maar hierdie gedeelte sê vir ons, om te wag beteken om met jou werk aan te gaan en om geduldig te wees in jou wag. Ek wil dit doodgewoon Afrikaans sê. God verwag van ons om produktief te wees. God verwag van ons om ons lewenstaak, ons lewensroeping te voltooi. God verwag van ons dat of jy watter amp of watter posisie of watter werk beklee of uitoefen of doen, die Here verwag van jou en van my om inderdaad aan die gang te bly totdat hy kom. Weet jy hoekom sê hy dit? Omdat juis weer hier in 1 Tessalonisense 5 gebeur dit, dat die mense in 1 Tessalonisense en ook in 2 Tessalonisense so op die koms van die Here gewag het, dat hulle in die son begin sit het en ophou werk het. Ek gaan dit vir jou lees, ek hoop ek kry dit gou gou hierso. Hier in 1 Tessalonisense 5, skies tog, ek vat 'n bietjie tyd, maar hier staan dan geskryf, dat as 'n mens nie werk nie, kan jy ook nie eet nie. En in 1 Tessalonisense 5 word daar ook gepraat van die leegleer, en daar is 'n interessante Griekse term daarvoor, dat 'n leegleer aangespreek moet word, inderdaad in liefde, maar dat ons mekaar moet aanmoedig om met ons lewenstaak voort te gaan. Die sykant, die ander kant daarvan is, as hy hier in Matteus 24 vir ons sê, maar die slegte slaaf is die een wat sê, my eienaar bly lank weg, ek kan nou maar my slawe sleg behandel, ek kan hulle nou maar slaan en teen hulle optree soos ek wil, maar nog, ek kan maar saam met die dronkaards eet en drink. En dan sê, as daar die eienaar terugkom, is daar die eienaar glad nie beïndruk met daar die slaaf nie, en die eerste slaaf sê, hy word aangestel oor alles wat hy besit, die tweede slaaf sê dat hy hom veroordeel het, en daar's 'n gehuil en 'n gekners van tande. Broers en susters, kom ons raak ernstig. Hoe wag jy en hoe wag ek vir die wederkoms?
passief, gemaklik, gerieflik. Ons saak met God is mos reg, nee. Ons is mense van die lig, ons is mense van die dag. Ons hou ons nie op met allerhande dronkpartye en so meer nie. Maar, sê vir my, wat is jou roeping? In hierdie tyd, in hierdie wagtyd. Wat is die rol waartoe God jou roep? Wat is die taak wat die Here vir jou gee? Waarop gaan hy jou en my toets as hy terugkom? Gaan hy jou aan die slaap vang? Gaan hy jou aan die werk vind? Geliefdes, ons het 'n dilemma in die kerk van die Here Jesus. Die kerk van die Here Jesus, deur sy genade, het 'n massa aantal lede. En ons bevraagteken geen een se belydenis nie. Dis God se werk, nie ons nie. Ons is nie die regters nie. Maar al is daar massas, is die arbeiders te min. Daarom is daar gemeentes wat swaar kry, maar is nie noodwendig nodig nie. Daar is gemeentes wat sukkel met personalia, met werkers. Ek wil vandag in die naam van die Here vir jou sê, ons is in die interim tyd. Die wederkoms is 'n feit. Wanneer, dit weet ons nie. Maar hierdie perikoop wil vir ons sê, jy moet kom dien, jy moet kom werk, nie om iets te verdien nie, maar om die bruid van Christus gereed te kry. Weet jy, daar's min bruide wat laat kom vir hulle troues. Ja, die kameraman maak hulle laat. Maar ons moet die bruid gereed kry. Die volgende perikoop in Matteus 25 vertel van die 5 dwaase en die 5 verstandige maagde en hy vertel vir ons van die bruidegom wat kom, maar hy vertel vir ons van die bruid wat gereed is. As jy sug oor die kerk, dan vra ek jou in sy naam, sta nader, want Jesus is op pad. Hy is op pad. Kom werk, kom dien, kom leef jou goddelike roeping ook uit, binne die kerk, binne die gemeente, binne hierdie wêreld. En ek doen dit in Jesus se naam. Kom ons bid saam. Dierbare Here, ons wil alles hê. Alles moet vir ons regloop. Ons paie moet gelyk wees. U moet ons beskerm. U moet ons gesond maak. U moet vir ons insig gee. U moet vir ons wysheid gee. U moet vir ons leiding gee. U moet vir ons liefde gee. U moet ons huwelike aan mekaar hou. U moet ons persoonlike gesinsverhouding aan mekaar hou. U moet alles doen, Here. Want U is ons Vader. Maar vanoggend is dit belangrik dat U ook vir ons vra. Wat doen jy vir my? Wat doen jy vir my? Here Jesus, daarom bid ons dat U Gees elke luisteraar sal inspireer en as ons geluister het, dat ons getuie sal wees om ander te inspireer, om instrumente in die lewende hand van God te wees, sodat ons U koninkryk op hierdie aarde kan bou en Here, ons kan ons voorberei vir U wederkoms. Ons weet U vra van ons, lewe tot my eer. Wees diensbaar en dien mekaar ook met julle gawes. Here, gee ons die krag, gee vir ons die inspirasie, gee vir ons die motivering om dan gereed te maak vir U wederkoms in Jesus naam. Amen. Nou ja, jy sal weet wat die Here in jou losgemaak het. Jy sal weet watter weerstande daar by jou opgekom het. Jy sal weet hoekom jy dalk miskien die video die eerste keer voor die tyd afgeskakel het.
Maar weet jy wat God bedoel het met jou goed? God wil jou as vrou, wil jou as man, as kind, wil die Here jou in diens neem. As jong mens wil hy vir jou gebruik. Ons weet hy kom. Kom ons maak gereed. Tot ziens.